104.5. Die arme mense wat nou op Armand Joubert se TikTok live was, het nou goed gesien wat hulle nooit gaan kan uitvee nie. Vashou Armand Joubert. Jy sien nou, ons Ek het was nie meer regtig asem nie. Eerlik toe ons gesê het ons ken elke liriek van Vashou. Told you. Glo julle 100% nou. Kan ek jou gou sê waar ek daai liedjie vir die heel eerste keer gehoor en gesien het, nê? By die Afri Indie toekennings vroeër vanjaar, by die Afri Forum Theater van alle plekke. Yes. Het jy daai liedjie live gesing en ek sê toe van Nelma, hoorie, hierdie song is hip and happening en ek speel dit en sy raak 'n fan en ek sê vir Charles moet dit laai en hy gat ons. Daai liedjie, ek het hom die eerste keer gehoor, dis ek soos jy het my. Ag, dankie Jy het julle. my. Vertel ons 'n bietjie oor daai liedjie gou. Ja, so daai song, ek dink ons almal was al daar in 'n verhouding of maybe in 'n vriendskap of even familie. 'n Situationship. You know what I'm saying? En partykeer moet jy net vir mense sê ek dis nou klaar. Ja, ek Dis hou nou nie van dit nie. Nee, ja, maar en ek het dit eintlik ook geskryf van 'n perspektief af wat jy dit vir jouself kan sê. Maar baie keer kom ek in my eie, ek is in my eie kop baie keer. So dan baie keer moet ek vir myself sê ek hou nie van hoe jy my vashou. Hoorie, dit is eintlik amazing dat jy daai perspektief ook gee vir die song, want as ek nou daaraan dink, kan ek al hele liedjie ook vir myself sing. Yes, ek meen as jy nou nie 'n lekker dag het nie en jy gaan staan in die spieël. Exactly. Ek hou nie van die jy dit sê nie. Ek hou nie van die jy my laat voel nie. Ek hou nie van die jy met my praat nie. Jy het beloof jy sal nooit so maak nie. Hou nie van die jy my sê nie. Ek wil nie langer meer by jou kom lê nie. Op die einde van die dag. Ek hou nie van die jy my vashou. Hoorie, kan ek gaan my stoel vir jou draai, Armand? Wag, en nog. Boom. Hy het, nee, hy het 4 gekry, so ek 4 Ja, keer. okay, 4 keer. Toe doen julle dit elke keer 2 keer. 2 3 8. Ek gaan vir jou 5, ek gaan vir jou 5 turns gee. Jy het 5 Okay, wag, het 6 1. Oh, dankie julle. Hoorie Armand, maar ek het gedink die liedjie gaan oor soos ek hou nie van hoe jy my vashou, soos as jy iemand sal vashou, maar nou besef ek dit kan ook gaan oor soos iemand hou jou terug in die lewe. Yes. En dit kan wat ook al vir jou sin maak. Want ek weet party mense is in 'n verhouding en dan as jy nou nie meer happy is en jy moet nog saam met iemand lê in die aand en hulle hou jou vas. Ja, want en jy jy is nie is, happy met hierdie persoon nie. Nie vir jy my Iemand wat vashou. vir jou drukkie gee, sy soos ew. Dit kan ook gebeur, hoor. Ja, nee. Ja. Hoorie nou, 'n interessante een, Frans het ook vir my gesê soos as mens jou moet opsom, is dit kind of soos Adam Lambert van Suid-Afrika. Hoe voel jy daaroor? Ja. Jo, ek kry dit nogals baie. Is dit? Yes. Okay. Ek het dit actually van die begin af gekry, vandat ek op The Voice was. Ek dink is die donker hare, die hoë stem, die outrageous Ja, die outfit. flamboyance. Yes. Ja. So, Nou- maar dis 'n groot kompliment. Nou watse kunstenaars het sou jy sê jou musiek en jou genre beïnvloed, soos hy byvoorbeeld? Definitief Adam. Ja. Want ek meen ek het daai For Your Entertainment album Yes. Was 'n goeie album, hoor. Geluister. Baie goeie Ja, album. dit was 'n baie goeie album, maar ook een van my grootste heroes is Mariah Carey. Ek obviously Lady Gaga. Mariah gaan nou amper weer defrost. Nee, is amper Hey, sy Kersseisoen. klaar geannounce it's time. Ja, nee, kyk. Ja, nee, ek het baie mense wat my inspireer. Ja. Kan Maar ek eens waarna luister jy in die kar, skuus, of as jy by die huis is op jou eie? Jo, julle. Ek sê nou die dag vir iemand gaan 'n bietjie kras klink, maar my musieksmaak is soos kots in 'n tuimeldroër. Ja. Want alles Ek voel ook so. alles is ek kan nou popmusiek luister en dan 2 minute later luister ek jazz. En dan sal ek ewe skielik sommer net oorswitch Afrikaans toe. So dit hang maar alles af van my mood. Exactly. Ja, maar ek luister enige iemand, enige iets wat vir my yes. Hoorie, maar ek moet nou eers vir jou 'n storie vertel. Aha. So ek het Adam Lambert live gesien. Nee, Okay, jy hoor nou joke. toe hy hier was. Okay. En ek was letterlik tweede van voor af. Soos daar was letterlik net een mens voor my. Girl. En ek en my een vriend het gegaan. Ons het heeltemal uitgevreek. Nou elke keer tussen songs wanneer dit soos daar's maybe 2 sekondes se stilte, dan skree ek Adam, I love you. En soos ek probeer heeltyd sy aandag kry want ek is so naby aan hom. Yes. Hier na song 6 skree ek met my alles nou want my stem is klaar nou weg. Yes. Jy weet, en ek skree Adam, I love you. Hy kyk af in my oë. Hy sê love you too, girl. Luister, ek's dood. Daar Ja, nee, that's kyk. Nee, daar's ek soos okay, as my mens nou lewe. memories kon raam, nê, nee, en jy Absoluut. kon dit in 'n raam sit. Daai was dan sal dit nou in jou huis gewees. Hy sê love you too, girl in my oë. Wow. Oh, Dis crazy. Dis soos ingebrand in jou geheue. Jy gaan dit 100%. nooit vergeet nie. Maar jy het nou 'n ding laat val. Jy het gesê jy het hierdie nuwe liedjie Sou jy. Yes. Het jy letterlik gedroom of die liedjie het in 'n droom na jou toe gekom? So Yes. vertel vir ons, hoe word 'n droom 'n enkelsnit? Ja, so ek het 'n middagslaapie gevat. Baie produktief. As one does. Ja. En ek het Wakker geword, maar ek het so, jy weet wanneer jy slaap, maar jy slaap nie eintlik nie. Jy slaap, maar jy's wakker, jy's in daai droom wakker sta. Ek weet nie hoe om te beskryf nie. En ek word toe wakker met die chorus van Sou Jy. En ek gryp dadelik my foon en ek soos, ek moet hierdie record, want ek voel there's a higher power that sometimes sends music to people. En as jy nie daai geleentheid gryp nie, dan gaan dit na iemand anders toe gaan. So Okay. Baie kunstenaars sê dit ja, nogal. en ek het dit al ervaar, dan kry ek 'n idee en dan vat ek dit nie en dan skryf iemand anders dit. So ja, ek het gedroom oor dit en toe skryf ek dit, stuur ek dit dadelik vir my producer. Toe sê ek vir hom, "I need to work on the song because I feel like it's something special and something needed." Want ons is in 'n baie lekker tyd. Dis einde van die jaar, maar ons baie mense wat deur baie goed gaan. Baie seer en mense verloor mense en hierdie is bietjie net 'n song wat iemand kan troos en bietjie blydskap bring. Ek wil vir jou sê, nee, ons het 'n baie gereelde luisteraar gehad wat altyd grappies gemaak het en voice notes gestuur het hierso na Groot FM toe. En ons het hom nooit persoonlik ontmoet nie. En toe het ons nou in die week 'n boodskap gekry van iemand wat laat weet die lewe het net te rof geraak vir hierdie ou en hy is nie meer met ons nie. So vir ons wat nou elke dag op radio is, mens raak vriende met almal in die kar of by die huis en al stuur hulle voice note waar hulle vir jou 'n grappie stuur of lag, jy weet nie waar deur daai mens gaan nie. You don't know. Ja. Ja, en dit was vir my so snaaks actually, want ek voel ek het myself bietjie, in die Engelse woord, foreshadow met hierdie song, want ek het hom uitgebring en 'n week later toe is een van my vriendinne ook oorlede. En dit was baie moeilik vir my in my familie, want dit het so vinnig gebeur, maar daai song kon vir my, jy weet, bietjie troos en bietjie hoop bring. Bietjie genesing ook bring. So Maar was die skryfproses vir jou moeilik, want Sou Jy is natuurlik ook 'n baie rou en eerlike song wat gaan oor, jy weet, verlies en aanvaarding. So hoe het jy daai skryfproses ervaar? Ja, dit was baie raw. Dit was maar net huil soos wat ek skryf. Toe ek gerecord het ook, ek het baie gehuil, maar ja, ek voel dit is die enigste ding wat my genees, is musiek. Is of op die verhoog of in die studio. Ja. Dis baie waar. Armand, ek gaan ons luisteraars nog so klein rukkie aan 'n lyntjie hou voordat ons nou gaan luister ook na Sou Jy. Bly ingeskakel hier op Groot FM 90.5. Armand Joubert kuier saam met ons en net hierna is dit tyd vir jou nuushooftrek. Enrique Iglesias, ek het nou vir Armand gesê hy het sy moesie verkoop op eBay. Ja, Ek glo Armand nie letterlik. vir my nie, maar dis die waarheid, né? Ja, dis 'n vreemde feit, maar feit is feit. Jy weet. Ek sê jou, Armand, daar leer ons jou nou iets. Yes, like it. Het jy 'n moesie wat jy kan verkoop? Ek sal moet gaan loer. Ja, gee dit so jaar of twee, nê, en dan as jy weet, 'n bietjie geld kort, dan verkoop net soos, jy weet, 'n naal of 'n As enigiemand belangstel, deel my naal op TikTok. clippings. In die ateljee vandag het ons vir Armand Joubert, iemand wat nooit stil staan nie, met sy album You're Too Theatrical of Flamboyant, groot radiotreffers, energieke live performance en natuurlik sy fashion sense. Daar's altyd iets nuut en verrassend as dit kom by Armand. So gone. Jy ken hom ook vir liedjies soos So Gone en ek weet hierdie ene was lank, lank terug. Drome word waar. Oh my word, triggered. Onthou jy dit? Ons het hom getrigger. Hoe voel jy as jy soos goed hoor wat jy jare terug opgeneem het? Jo, ek dink daar was ek soos 20 of 19. Dis lank Dit was terug. baie lank terug. Jo, ek het al vergeet van daai release. Ek is jammer ek het jou nou weer herinner aan dit, hoor, maar What a memory. dis ook die groeiproses, nê, nee, waardeur 'n kunstenaar gaan, maar jou aanhangers sê reeds hierdie liedjie Sou Jy wat jy nou bekendstel, nê, help hulle deur pyn, help hulle om hulle eie pyn 'n bietjie beter te verstaan. So wat hoop jy mense neem saam wanneer hulle nou na Sou Jy vir die eerste keer gaan luister? Ja, ek weet nie, kyk, wat ek graag sou wil hê, iemand moet net, as hulle na die song luister, as jy in jou kar is vandag en jy gaan dalk deur iets, just embrace the moment. Ek dink baie keer probeer ons goeters onder 'n mat invee. En ek dink ons moet net met ons emosies deel en sit in dit en ek sê altyd vir mense, kyk na die donkerte, maar moenie staar nie. So deal with your pain and heal from it so that you can live a better life. En ek hoop net dat hierdie song bietjie vir jou vertroosting kan Dis goeie raad. Hoorie, maar dis eintlik mooi jy sê dit nou, want November maand is actually 'n mans geestesgesondheidsbewusmakingsmaand. So ek wil eintlik op daai noot ook vir jou vra, watse raad sou jy gee vir 'n ou soos jy, vir 'n ouetjie soos jy wat ook op 5, jy weet, gedans het op Patricia en is van, gaan my drome waar word? Is my drome te groot? Wat moet ek doen? Jo, doen dit net. Doen dit net deur al die vrees, deur al die judgment, al mense se opinies, kies jouself eerste. Doen dit net. Ek dink ek is baie keer nog steeds bang om myself daar buite te sit. Soos ek gesê het, ek word verskriklik. Ek word uitmekaar uitgeskeur op. En dis 'n baie kwesbare plek. Ja, maar doen dit net. En ek voel wanneer jy 100% jouself is, dan kan niks kan jou breek of niks kan teen jou kom nie, ewen al voel dit so. So. Armand, daar's hierdie gesegde wat sê, nê, wees jouself, wees altyd jouself, want die res van die mense is reeds gevat. Ooh, preach. There you go. Yes, ek love dit. Anel, maar so, ek sit nou hier en kyk so na Armand en ek weet jy het hom ook gevra daarso oor, gaan hy miskien soos 'n clothing line begin eendag. Maar koffietafelboek. Of 'n koffietafelboek, maar ek wil vir jou nou 'n vreemde vraag vra. As jy nou nie 'n sanger geword het nie en jy kon enige ander beroep gekies het, in watter beroep sou jy wou ingaan en hoekom? Sjoe. Fashion. Dis eintlik weird, want baie mense dink fashion en maybe sou ek, maar ek voel as ek nie 'n sanger was nie, sou ek probeer het om een te wees. Okay. Ja, ek sou dalk opsie 1 is opsie 2 en opsie 3. Die regte beroep hoor. Ek sou dalk een van daai outjies gewees het wat die hele tyd by 'n karaoke gesing het. I love it. Wat is jou gunsteling karaoke song om te sing, by the way? Ooh, jessie. Ek sou sê Black Velvet is een van hulle. Oh, maar wow. Gooi vir ons 'n stukkie. Dis 'n moeilike een daai. Hoe gaan hy nou weer? Black Velvet, oh, ja. Little boy smile. Mississippi in the middle of a dry spell. Jimmy Rogers on a big trail up high. Mama's dancing, baby on her shoulder. Ja. Wow, Armand. Love Elke it. keer as ek daai liedjie hoor, dan dink ek daai is seker die mees gesingde liedjie tydens Idols audisies. Ja. Elke tweede vrou het dit gesing by die Idols. Hulle het dit probeer sing. Of Shania Twain, ja. Hulle het dit probeer sing. Yes. Hoor jy nou Armand, wat kan die fans volgende van jou verwag na hierdie release van Sou? Jy werk jy aan ietsie nuuts, 'n nuwe klank, 'n nuwe ietsie iets. What's up? Wat kan jy vir ons sê? Ek wil graag sê, maar as ek dit gaan sê, then there's like no surprise. Okay, maar daar's iets op pad. Ja, kom ek sê net so dat julle gaan heeltemal iets anders van my kry in die nuwe jaar. Iets wat niemand ooit gedink het ek gaan doen nie. Ja, verras ons. Gaan jy 'n sokkie treffer uitbring? Ek voel ek het amper al 'n sokkie treffer uitgebring. My song Hanna op my lyf het amper so sokkie vibe. Ja. But this is like very out there for me. So ja. Okay. Kyk, as dit vir Armand Joubert out there. Ja, dan moet jy weet. Dis out there. Maar ons het nou vir die luisteraars lank genoeg aan 'n lyntjie gehou. Armand, bly net waar jy is. Ons gaan net hier na jou mooi goodbye sê en alles, maar ons moet nou luister na Sou Jy. Laat weet ons ook wat dink jy op die WhatsApp lyn 0616104576. Dis die eerste keer wat hy nou op radio speel vandag hier by Groot FM. Yes. Dis moeilik. George Ezra met Green Green Grass. Dis 14 minute voor 5 is ingeskakel by Route 326. Beter as Britney in haar prime. François en Alma op Groot FM 90.5. Daai is spesiaal vir jou Armand, want jy is ook nou in jou prime. Oh, ja. Ja, Armand Joubert is saam met ons en nadat ons nou geluister het na Sou Jy en ook vroeër na Vashou, nê, kom hier WhatsApps in. Iemand sê, sit daai liedjie onmiddellik op julle speellys. Wie is hierdie dude? Eben, dit is Armand Joubert. Iemand sê hy het eintlik 'n Afrikaanse sanger wat nie skree nie en sy songs maak sin. Well done, Armand. Baie dankie van Adinda. Nog iemand sê hierso, baie oorspronklike stem. Ietsie heeltemal anders as die ander wat dieselfde klink. Ek dink hy het 'n baie mooi persoonlikheid en 'n lekker dag vir julle almal by Groot FM van Tonia. Jessie, dankie julle. Dis so nice. Maar net van die boodskappe, daar's nog baie wat inkom, hoor. Ek love it. Iemand sê hierso direk top 10 toe met jou. Daar's hy. Daar's hy. Direk. Wag. Debbie, ek dink ook Vashou moet op die top 10 wees, hoor. Ek gaan nie vir jou jok nie. Maar Mand, ek wil nou vir jou vra, nee, as jy met enige iemand kan saamwerk. Ek weet jy het nou al saam met Augusta 'n klomp, jy weet, collabs gedoen. Maar iemand hier plaaslik of miskien internasionaal soos 'n Adam Lambert nou, nê, met wie jy brand om nog te werk in die industrie. My grootste droom, soos hy's nommer 1 op my bucket list en dis Biggie. Biggie. Ja. Dames. Okay, Biggie, as jy luister, skimp. Skimp. Maar dit kan mos gebeur. Dit moet gebeur. Ja, en ons volg mekaar, ons het al gechat, but we just need to get the right song. Ja. En van Pletsen, joh, ek sal love om saam jou landry, soos ek dink dit sal ook baie interessant wees. Ja, daar's soveel. Ek het jou hoeka raakgeloop by Elandry se album launch vroeër vanjaar. En is jy 'n fan van sy musiek en obviously sy menswees ook, né? Nee? Hy is amazing. Hy is een van die ouens wat soos he just does it right. He does it so well. Soos his legacy is incredible. Ek dink hy's regtig 'n fenomenale kunstenaar. Ek weet ons is nou hier om te praat oor jou, maar ek was nou die aand op YouTube deur al Elandry se musiekvideo's. Daai cinematografie is die groot woord, né, in Afrikaans. Daai is soos mini movies. Ja. Dis so goed gedoen. Kunstenaar. As ek Elandré hoor, dan hoor ek die woord kunstenaar. Because he is just a pure artist. Ja, ek sal love om saam met hom te werk. Is daar vertonings op pad vir jou Desember? Gaan jy 'n bietjie vakansie hou? Wat is jou toekomsplanne en vakansieplanne? Ja, so ons is besig met 'n toer te werk vir Desember. Ooh. So Ja, ek wil vertel. al die pad van Nelspruit af tot in die Kaap bietjie toer. Ons het 'n paar datums wat binnekort beskikbaar gaan wees. So ek kan nog nie sê nie because we're waiting for final confirmation. Maar ek is die 12de Desember in die Kaap in the Garrison. Ek is ook dan binnekort by Eastern Traders in Boksburg die 29ste Desember. Ek doen 'n baie groot performance volgende naweek, maar ek mag nie sê wat dit is nie. Oh my nee, word. Armand, Ag nou. nee, regtig. Want dit is 'n groot surprise, maar julle gaan dit op my social media sien en ek sal Okay. julle tag. Okay, maar dis asseblief. huge. Ek sal vir julle sê as ons Okay, Die sê ons man van lig af. tease almal nou. Ja. Nou gaan almal jou sosiale media dop. Gepraat my- van as mense jou wil volg en hulle luister dalk nou vir die eerste keer hier na Groot FM vandag en na jou en hulle stel belang, waar kan hulle draai gaan maak? waar ook al jy is, as jy op Facebook is, as jy op Instagram is, TikTok, Armand Joubert. I am Ons hy. there. Hoorie so, wil jy hierdie boodskap lees? Ja, vir hom? ons het 'n boodskap gekry wat sê wil net sê vir Armand, jy's 'n baie groot inspirasie. Jy gaan nog baie mense help daar buite met jou mooi stem en wat jy het, groot inspirasie vir jonger kids van die blommie op TikTok. Oh, Maar ek wil jou nou 'n bietjie van 'n persoonlike vraag vra nê. As jy nou Okay. so in die publiek rondloop met hierdie weird en wonderful fashion wat jy het en jy's eintlik groter as die lewe self nê. As iemand jou nou so snaaks aankyk of 'n tannie gooi 'n comment, Ja. wat sal jy vir daai oom of tannie of wie ook al wil sê vandag wat nou luister? Ja. Wat is Vir die die haters. grootste wanpersepsie wat lê het van jou? Mense dink ek het 'n houding, want ek het. Maar jy moet hê. Ja, maar jy het 'n lekker Ek een. het 'n lekker houding. Jy het nie 'n lelike houding, jy het 'n Yes. cute houding. Ek sal altyd vir mense sê wat my nie verstaan nie, kom chat met my. Ja. Kom chat Ja. met my. Ek Ek is voel ook so. approachable. En Jy is super approachable, Ja. hoor. En kom chat met my, kom kyk my show. Baie mense het nou al my shows kom kyk en hulle is soos, "Jo, ons het niks van jou gehou nie, maar ons weet ons kinders love jou." Maar as hulle klaar die show gekyk het, dan is hulle soos, "Oh, Nou verstaan ons. nou verstaan ons." So ja, gee my net 'n kans, kom chat met my. As jy 'n opinie het oor my, kom sê dit vir my en dan kan Ja. ek jou dalk Moet verkeerd. dit nie agter my rug Amen. sê nie. Yes. Steek die mes in die bors, nie in die rug nie. Ja, mense. there we Let me go. see it. Ja, wys my jou mes. Ja, daar's Maar ek is seker Armand sal vir jou kan rol ook hoor as jy aan Hoorie. sy verkeerde kant kom. Ja. Ek het al. O, het jy al There we iemand go. gerol? Maar dis Love net, ek dink is maar net menseregte. Ons almal is mens en Ja. as jy my met respek hanteer, hanteer ek jou met respek. Het jy al iemand met 'n Amen. vuis bygekom, Armand? Nee, darm nou nog. Okay, ek is trots op jou. Nee, ek laat die sekuriteit dit maar hanteer. Hoorie Armand, ek wil net ook vir jou sê, soos baie dankie dat jy hier was en dat jy regtig net unapologetically jouself is. Dankie julle. Asseblief hou so aan. Ek en Frans was regtig twee van jou grootste fans. Ja, ons love jou en ook Wat 'n voorreg om te om met jou dink te 'n kon laaitjie chat. daar van Witbank het dit groot gemaak op The Voice en Beyond. En ek dankie is vir seker julle. dis net die begin. Maar voordat jy nou gaan, jy gaan nie so gou-gou nou hier wegkom nie. Okay. Jy moet ons nou 'n baie groot guns doen. Anelma sal vir jou sê wat dit is. Alright, so ons soek 'n liner want elke keer as ons nou jou song gaan speel, maar jy's nie in die ateljee nie, gaan ons jou mis, dan wil ons jou stem hoor. Okay. So gooi net vir ons 'n ietsiekie daar. Hi, hier is Armand Joubert en jy luister na Route 326. Kom ek doen hom gou weer. Hi, hier is Armand Joubert en jy luister na Route 326 op Groot FM 90.5. Yes! Ek hou van hoe François en Anelma dit sê. O genade, okay, ek het jou nou interrupt. Jy moet dit nog 'n derde keer doen. Okay. Ja. Want ek verstaan Third hoekom hy time's a wou charm. sê Third time's a charm. Daar's 'n Route 66 in Amerika, maar ons is die 326. 2326. Okay, here we go again. Third time's the charm. Hi, hier is Armand Joubert en jy luister na Route 326 op Groot FM 90.5. Ek hou van hoe François en Anelma dit sê. Yes! Hey! Third time the charm. Dankie Armand. Bye. Dankie julle. Groot FM 90.5.